Goed, weer molberekeningen. Nou, op mijn bladzijde 259 komen we ons eindelijk bij de hart van die berekeningen. Die theoretische opbrengst van de reactie. Nou, eerst al die chunk uitvind, om dit dan voorheen te doen. Sien jy A plus B voor C. En jy weet wat die molmassa hiervan, en daarvan en daarvan. Nou, sien jy, dat sê vir jy 13 gram hiervan. Dan kun je gaan uitwerken hoeveel van hier heb je nodig, en je kan uitwerken hoeveel van daar je gaat vormen. Nou die recept wordt gegeven. Schrijf eerst die gebalanceerde reactie neer. So kom ons doen een. Die recept is de eerste stap. Dus van daar een met hulle daar gee, magnesium plus zuurstof. 2 mg 2 mg plus oxygen. 2 mg O. Het eerste ding wat je moet opmerken is hoeveel mol reageer met hoeveel mol. Hier een getal hiervoor. Daar is 2 hier zo, hier is 1 hier zo. Daar is 2 daar. So vir elke 2 mol heb je 1 mol daarvan. Vir elke 2 mol hiervan gaan 2 mol daarvan voor. Oké, okay, nou maar sien nou, hulle gee nou vir jou die massa. Hulle vra, bereken die massa van magnesiumoxied. Calculate the mass of that that will be formed when 6 grams of magnesium reacts with an excess of oxygen, met een oormaat zuurstof. Maar die eerste stap, hulle sê 6 gram, en hulle vra daar hoeveel. Nou die eerste stap 1, bereken die mol, aantal mol. N equals M over M, dit is al 6 gram, gedeeld door die molmassa van 24,3. Dat is gelijk aan 0,25. Dat is een shortcut. Mol liefde. Oké. Okay. Som is actually nou opgelost. 1 mol, 2 mol vorm 2 mol. So, elke 1 van hierdie wat gevorm word, maar 1 van hierdie gevorm. So, ons weet, hiervoor het ons gedagte ook 0,25 mol daarvan vorm. Die suurstof wat jy gaan nodig het, is 0,125 mol. Jy kan actually nou gaan uitwerk hoeveel suurstof gaan jy nodig het, wat er massa suurstof het jy nodig om daarmee te reageer. Nou die kant kan ons nou verder gaan. Hulle vra wil weet wat is die massa wat nodig is. En dit is die volgende stap. Jy moet eerst kijken hoeveel mol reageer met hoeveel mol. 2 reageer met 2. So vir elke 1 is daar 1 daarvan. En nou gaan werk hier die massa van hierdie uit. M is gelijk aan M op M. So M is gelijk aan die aantal mol maal die molmassa van MgO. Kom eens kijken wat die molmassa van MgO is. Dat is 24 gram plus 16 gram is baie, 40 gram. So dit is 0,25 maal 40 gram. Het is 10 gram. Nou, hierdie somme is allemaal so makkelijk. Jy kan met enige ander massa, like of jy enige massa gee, dan kan jy gaan uitwerk. As jy hierdie vergelijking het, kan jy gaan uitwerk hoeveel massa van elke ander een jy nodig het. Daar is een klomp voorbeelde daar wat jy sal moet doen, om die volgende voorbeelde op te los. Oké, okay, dit is as die, ek sien ek het nou, paar minute. Dit is as hulle nou vir jou die massa geef. Maar kom ons sê, hulle geef jou volume of een concentratie. Massa volume. Bladzij, die volgende bladzij, Dunskrim 18.9 nummer 1. Jy werk het altijd eerst terug naar mol toe.
en dan kan jy gaan uitwerk hoeveel nog. Nou ek gaan hierdie som vir julle doen. 12,8 gram swaal. Swaal reageer met suurstof volgens die vergelyking S plus O2. Hierdie is 'n vaste stof, daar is 'n gas en dit vorm SO2, ook 'n gas. So daar is 'n vaste stof. Bereken die aantal mol swaal wat reageer. So eers die aantal mol 1 n is gelyk aan m op m is gelyk aan 12,8 op die massa van swaal 32, 0, ek mag maar 32. So, nou, ek neem my calculator by my nie, dit is sê maar so ietsie soos omtrent 'n derde. Kom ons sê maar is 0,34, julle kan ek gaan check, mol, hiervan. So, en julle kan sien vir elke 1 mol hiervan, het jy 1 mol daarvan en 1 mol daarvan jou. So, hierdie kant weet ons moet dit ook, as dit 1 mol lewer, 0,34 mol ook, 0,34 mol lewer. Dit is die aantal mol van die gas daar. Dan vra hulle, watter volume word gelewer? Nou, die volume, die aantal mol is gelyk aan die volume, gedeel deur die molêre volume. So die volume daarbo is gelyk aan die aantal mol maal 22,4. Dis altyd daar. So dit is 0,34 maal 22,4 is gelyk aan soveel kubieke desimeter. Besig kyk. Ek wil hulle 'n konsentrasie som ook gee. Okay, ek sal een. Ek het nog so 8 minute. Kom ons sê, eet 'n konsentrasie som.